Goeiemôre en hartlik welkom by ons Dinsdagoggend byeenkoms en jy is in die geselskap van Stanley en my vrou. Karen, goeiemôre. Jy het gesê my vrou. My vrou. Goeiemôre, jy is lewendig ingeskakel hier so by die aanlyn kerkgroep op Facebook en dan ook op wat as die audio deel op WhatsApp en dan ook die video na die tyd op YouTube. Op ons YouTube kanaal die aanlyn kerk kan jy gaan subscribe en dan gaan jy dalk ons boodskappe kry. Goeiemôre, hartlik welkom. Ons gee net kans dat almal so lekker inskakel vir jy wat op WhatsApp luister. Ons vat maar so rukkie voordat ons regtig amptelik begin sodat almal lewendig kan inskakel. Goeiemôre, hoe gaan dit daar met almal? Prys die Here, het julle daarom lekker geslaap, heerlike nagrus agter die rug gehad. Wat weet as 'n bietjie, hoe gaan dit daar so by jou? Is daar enigiets waarvoor ons kan bid vanoggend? Laat weet ons en dan kan ons ook so saam bid. Saam met u in u saak, prys die naam van die Here, sodat ook die naam van die Here in daai opsig verheerlik kan word sodra hy deurbreek. In die laaste tyd het ons baie siektes ook in die gemeente gehad. Die Here het mense deurgedra, van hulle is al baie beter. Nou, vanoggend is Martie se verjaarsdag en ons gaan vir haar bid en sy is ook oorlik, sy is ook siek al vir 10 dae in die bed, is sy al siek en ons bid saam met haar en vir haar en saam met Dani dat die Here ook haar kragtig genees en aanraak. So ons bid vir Martie vandag vir haar verjaarsdag en vir haar genesing. Prys die naam van die Here. So ons gaan beide dinge doen vanoggend, prys die naam van die Here. Daar sy. Ai, jette. Goeiemôre almal, goeiemôre. Loof die Here. Almal lyk so opgewonde en vars vanoggend daarso terwyl julle daar in julle pyjamas sit. Hier ons moet aantrek. My man het vanoggend die wekker 0.5 vroeër gestel as gewoonlik. So toe ons klaar getrek het, is dit 4:30. Ja, ek kyk die horlosie so dan dink ek myself, ja, hier's ons groot fout met die horlosie. Dalk het sy battery weer gaan staan of wat ook al die geval mag wees. En ek kyk nou nog 'n horlosie, ek sien nie, maar die tyd is nog dieselfde. Ek gaan kyk op my self en dink nee, selfoon se tyd moet reg wees. Toe kon ek nou nie verstaan nie. Goeiemôre almal. Goeiemôre. Almal is lekker ingeskakel. Wat 'n heerlikheid vanoggend. Daar sê en ons prys die Here vir almal wat siek was, wat gesond is en julle wat nou nog steeds siek is. Ons hoor gister by ons tannetjie by wie ons bly in die huis, sy was vir 5 weke siek geweest. Liewe land. Lyk my hierdie is 'n ander siekte die jaar. Ek kom nie vinnig oor hom nie. Maar nou ja, ons prys die Here dat hy ons deurdra en dat hy ons genees en aanraak en dat sy wonderwerkende hand se krag en heerlikheid ons lewe ook kan versterk en genees. Prys die Here. Goeiemôre julle almal. Bid asseblief vir my klein seun. Hy lê op suurstof, sy bors is toe. Dis Marie Bakker is. Ja. Marie skaai ons ook lekker baie in by ons. Sy is mis van Dana Boy. Kan jy altyd nou so'n notakie maak, anders te gegeet ons bietjie. I know. Anders te gegeet ons bietjie. Wat is jou kleinseense naam, Marie? Bietjie harder praat weer. Wat is jou kleinseense naam, Marie? Martie verjaar, Martie is siek. Yes. En Marie Bakker is 'n kleinseen. Sy. Is daar nog enige gebedsversoeke vanoggend waarvoor ons kan bid? Loof die Here, is altyd lekker om saam te bid. Dis 'n voorreg om saam te bid. Ja, dis seker die grootste, belangrikste saak wat ons teenoor mekaar kan doen, want ons kan nie altyd by mekaar wees nie, maar ons kan definitief vir mekaar bid. Ja. Dis wat die woord sê, dra mekaar se laste en vervul so die wet van Christus. Yes. So ons is daar om vir mekaar te bid, om te hoor hoe gaan dit. Die woord sê op die een plek, ween saam met die wat ween, lag saam met die wat lag, wees bly saam met die wat bly is, ensovoort. So ja, ons loof die Here daarvoor. Amen. So ons is, as iemand hartseer is, is almal saam hartseer. Ja. Sê, dra mekaar se laste en vervul so die wet van Christus. Ja.
Net om daaraan te dink is huge. Ja, dit is 'n ander liefde. Ja, dit is 'n ander werklik ware ander liefde. Yes. Daar sê, kom ons bid lekker saam en ons bid vir Martie met haar verjaarsdag en ons bid ook dat die Here haar sal genees. Amen. Hemelse Vader, ons kan U net loof en prys en eer en verheerlik. Baie dankie vir die goedheid en die guns, die grootheid en die almag, U heerlikheid en U majesteit, Vader. Ja. Halleluja. Ek wil U net eer en prys en loof, Vader. Van nou af tot in alle ewigheid was U, is U, sal U wees. Vader, in nederigheid en Here my God, moet ons na U toe kom as diensknegte, Vader, onverdienstelike diensknegte. U woord sê, sal ons bedank word omdat ons doen wat ons beveel is om te doen. Vader, ons word baie dinge deur U woord beveel om te doen. Here, en ons soek baie keer so dank, ons soek so vertroosting, ons soek so, Vader, halleluja, baie keer 'n beloning, omdat ons nou gebid het, omdat ons nou U gesoek het, omdat ons nou dit en dat gedoen het, soek ons materiële beloning, Vader. Maar U het vir ons beloof, Here my God, die ewige lewe. Amen. As ons dink aan Abraham, hulle daar in Hebreërs 11, wat hy so dit so beskryf, hulle het die belofte van die verlossing in Jesus Christus verwag, en hulle het gesterf sonder om daardie belofte te verkry. Hulle was in alles in U gehoorsaam gewees, en in die geloof was hulle U stem gehoorsaam, in die geloof het hulle aangegaan, met die hoop hulle gaan die belofte van verlossing in Jesus Christus verkry. Vader, en hulle almal het gesterf sonder om dit te verkry, en vandag kan ons daai verlossing kry, die ewige lewe, die stad wat, waarvan U die boumeester en oprichter is, waarvan U die fondamente gelê het, Vader. Ja. Dit is wat U woord ons leer, want Abraham het so 'n stad verwag. Here, en ons is medewerkers aan daardie stad. Ons kan medewerkers wees, ons kan onsself bereidwillig verklaar, Vader, want U roep sondaars tot bekering. Here my God, U roep nie regverdiges nie, maar U roep sondaars tot bekering. Ja. En wanneer ons ons bekeer het, Vader, word ons uitverkies om die werk van U te doen. Ons word uitverkies, Vader, om vrug te dra. Ons word uitverkies om die pad te stap van gehoorsaamheid, Here, in vernedering, om 'n diensknegt te wees, om mekaar te dien, Vader, en dit is, Here my God, die roeping wat ons in U het. Dit is die roeping, Vader, nie om onsself aan te stel en onsself beter te laat lyk, die een teenoor die ander ene nie, maar om mekaar te kan dien. En ek dank U, Vader, dat U woord ons dit leer. U woord is so kragtig, U woord is so vol heerlikheid. En baie keer, Vader, dit is so, wil ons baie keer soveel kennis inwin, as om te besef, Here, die liefde oortref alles. Geloof, hoop, liefde, maar die grootste hiervan is die liefde. Wat help het, ons het geloof wat berge kon versit, en ons deel al ons goed uit. Vader, ons gee ons liggaam oor om verbrand te word, en is nie uit die liefde nie. Vader, en vandag is ons skuldig voor die aangesig van U. Hoe liefdeloos raak een mens, hoe makkelijk, Vader, laat jy die tong gaan, ja, en jy praat en jy skinner, ach, jy denk jy vertel nou maar net een story van iemand, of jy sê maar net dit, of jy sê maar net dat, Vader, maar is eindelijk kwaad praat, as jy mooi daarna kyk. Here my God, en hoe makkelijk val een mens in hierdie struik, hoe makkelijk val een mens in hierdie, Here, trap. Trap is amper af my woord, Vader, halleluja, en ek loof en ek prys U, dat U ons help, en dis wat die woord ons so leer in Jakobus, hy sê, broeders, ons struikel dikwels in tong, ons struikel dikwels in woorde, Vader, en ons moet volmaak word, selfs in ons woorde, ons moet volmaak word, selfs in dit wat ons sê, en wat ons praat, en hoe ons optree, maklik kan die een die ander ene slaan, Vader, met woorde, Here my God, maar dit is nie uit die liefde nie. Vader, ek roep U aan in hierdie dag, Here, vir U groot genade en U groot barmhartigheid om met ons deel te word, Here, dat ons kan verstaan wat is die volmaakte liefde, dat ons kan verstaan wat is die krag en die heerlikheid van U wat verlos, want dat die liefde van U is kragtig, Here. Die liefde van U word in ons hart uitgestort deur die Gees. God, U is liefde. En daar is niks groter as liefde nie, Vader. En ek dank U dat U ons help, dat ons 'n regverdige liefde sal hê. Want Vader, U woord leer vir ons, dit is die liefde, om te wandel volgens U gebooie, soos wat U dit wil, soos wat dit in U hart is,
soos wat het in die wese is, Vader, soos wat het vir ons neergepen is, neergeskryf is in die woord, kan ons dit gaan lees, en ons kan volgens dit wandel, Heere, om nie afgunstig en jaloers te wees nie, Heere, om nie hatig en hatelik te wees nie, Vader, om nie vol ongeregtigheid en reinheid en sonde en bedrog en skynheiligheid en dinge te wees nie, nee, Vader, dit is om te wandel volgens die woord, is om te lees, te aanvaar, en toe te pas, Vader, dis die ware liefde, en ek dank U daarvoor, en ek prys, en ek loof, en ek eer U, dat U ons vandag lei, dat U ons oë oopmaak, ons harte oopmaak, dat ons kan verstaan, Here my God, wat is U, en wie is U, wat is U woord, Vader, hoe sien U sake, hoe is dit in U hart vervul, halleluja, en ons loof, en ons prys U vandag, vandag kan ons net verneder, vandag kan ons net onderwerp aan die woord van U, Heere, aan die gesag van U, want as het opgeteken is, as het geskryf is, moet ons het so aanvaar, ons kan nie met U in 'n redenasie gaan met U woord nie, Heere, as U sê, dit is die saak, en dan is dit die saak, en ons wil baie keer 'n saak beredeneer, om ons eie geaardheid te regverdig, ons eie oortuigings te regverdig, ons eie tradisie waarin ons groot geword het te regverdig, Vader, maar wanneer ons in die woord lees, dan moet ons besef, Here, maar waarmee is ek besig, al die jare, waarmee was ek besig, hoe het ek geglo, hoe het ek verstaan, dis kom ons baie keer in 'n toestand bly, dis kom ons baie keer, Vader, halleluja, ons oë verblind blye, want ons sukkel om te aanvaar, as ons nie die een ding kan aanvaar nie, dan kan het nie oopbreek, dat ons die volgende saak aanvaar nie, as ons nie reg hoor in die een saak nie, Vader, dan sal die vyand kom en dit wegpik, wat ook ons dink ons het in ons lewe, Here my God, en ek roep U aan in hierdie dag, dat U vir ons kragtig kan deurbreek, dat hierdie skille van ons oë kan afval, hierdie besluiering wat oor ons hart is, verwyder kan word, soos wanneer ons die woord lees, dat ons kan begryp, dat ons diep kan insien, in die verborgenheid, in die wet van die volmaaktheid, in die koninklike wet, namelijk die vervulling daarvan, en dit is die liefde, ons loof en ons prys en ons eer, almagtige Vader, dankie dat ons vandag kan uitbreek, en kan opstaan in die naam van die Seun Jesus Christus, Vader, dit wat gister is, is verby, die barmhartighede, Vader, die genade, is vandag weer nuut vir ons, Vader, en ek loof en ek prys U, wanneer ons voor die aangesig van U kom, hier in ons kam, ons in ons bloe, is ons, oor ons ongeregtigheid, en ons kan ons daarvan bekeer, dat kan die nieuwe lewe in ons binneste in stort, halleluja, dat kan die lewe van Christus in ons geopenbaar kan word, en ek loof en ek prys U, dat U ons losmaak en vrymaak in hierdie dag, so dat U verheerlik kan word, dat ons effektiewe, bruikbare, nuttige werktuie vir U koninkryk kan wees, bruikbare tot elke goeie werk, Vader, en ek dank en ek loof en ek prys U, dat U woord so diep in ons hart spreek volgend, wanneer ons met U praat, dan kom U Gees en U Gees herinner ons so mooi aan U woord, Vader, en ek dank U daarvoor, want U Gees getuig slegs van U woord, U Gees getuig nie van my eie opinie, my eie denke, my eie idees nie, al is my tradisie gewortel al vir 30, 40, 50, 60 jaar, nee, Vader, U bevestig U woord, U Gees getuig van U woord, en ons moet volgens dit ons lewe inrig, dan sal daar lewe wees, dan sal daar oorwinning wees, dan sal daar krag wees, dan sal daar geestelike krag in ons lewe wees, om ons te verlos en vry te maak, en ek loof en ek prys U daarvoor, Vader, Heere my God, ons wil vanoggend, Heere, U aanroep vir Martie daar van haar byl, terwyl het vandag haar verjaarsdag is, lê sy siek in die bed, Vader, ons wil vir U bid, Vader, ons wil U aanroep, Heere, Danie sê my gister al 10 dae, vandag sal het al 10 dae wees, wat sy in die bed is, en ons vra vir U, Vader, dat U haar genees,
Ons roep U aan vir die geneesende krag van U. Vader, ons bid dat U haar verlos van daardie pyn en daai seer en daai liggaam van haar terwyl sy in haar binneste uitroepend sê, my God, hoe lank nog party daar raak het net te veel. O Here my God, ons wil bid vir die verlossinge in haar binneste terwyl sy daar in die bed is en sy roep uit na U toe. En partykeer met onuitspreeklike versigtinge sy lê net daar, maar U Gees is in haar lewe. En ons roep U aan, Vader, dat U haar genees en dat U aanraak en dat U haar oprig, Vader, en verlos van hierdie pyn in haar liggaam, verlos van hierdie liggaam van die dood, Vader. Ek dink volgens aan U woord sê, Vader, hierdie is die liggaam van die dood. Paulus roep uit en sê, wie sal my verlos hiervan? Wie sal my vry maak? Wie sal vir my dit kan doen? En in een oomblik besef hy, die Here God Almagtig, halleluja, Here Jesus, U het in die dode neergedaal en hier die sleutels van die dood en die doderyke, het is die sleutels van Dawid wat die woord so van praat en U lei ons uit en U gee vir ons nuwe lewe en U verlos ons, Vader, lewe en dood is in die mag van U, halleluja. O, en ek dank U vir elke kind van U. U besluit, Vader, U besluit en U weet, en ek roep U aan in die dag vir die krag en die heerlikheid van U en Martie se lewe om het te openbaar maak en ons eer en ons loof en ons prys U, Vader, vir die krag en die heerlikheid en die majesteit van U, Vader, in die naam van die Seun Jesus Christus. Ons wil bid, Vader, terwyl het vandag haar verjaarsdag is, nog 'n jaar, O Here, wat U haar deurgedra het op hierdie aarde deur baie pyn en probleme en moeilikheid en tog baie oorwinning en deurbrake en verlossings. Vader, is haar Here in daai ouma en ma se hart baie benoudheid en baie bekommernis oor almal om hulle, om haar, Vader, oor haar kinders en kleinkinders en Vader, agter kleinkinders en Here my God, familie om hulle, dis 'n ma, dis 'n moeder, dis 'n sister, dis 'n niggie, dis 'n tannie, verbye Vader, en ek wil bid dat haar gebede, Vader, verhoor sal word deur U, dat siele tot inkeer sal kom, dat siele gered sal word, dat haar oë dit sal sien, dat sy dit kan beleef, en dit dink my God, U is die God van wonders en krag en heerlikheid, en Vader, dit wat sy reeds die Here my God uitgereik het met woord en daad na baie toe, Vader, is daar baie respect, baie sien na voorbeeld, baie het agting, Vader, hulle sê dit nie met hulle monde nie, maar in hulle harte bewaar hulle dit, Vader, wil ons bid dat baie siele tot inkeer sal kom en dat U verheerlik sal word ook so in blydskap en in heerlikheid en in danksegging in Martie se lewe ook, Vader, ons loof en ons dank en ons prys U in Jesus se naam, halleluja. Vader, ons sê ook vir God vir U baie dankie, Here, ons bid vir Jewe, Here, dat U hom asseblief sal aanraak, Here, dis Martie Bakker is 'n klein seun, Here, wat op suurstof is, Vader, op hierdie stadium, en ons bid, Here, dat U kragtig vir Jewe sal deurbreek, dat die hand, Here, van krag en heerlikheid en genesing oor hom sal skyn in hierdie dag, Vader, ons as gemeente roep U aan vandag, dat U kragtig sal deurbreek, genees, Here, oprig, Vader, asseblief, Here, dat die getuienis vir U koninkryk sal wees, Here, ons dink aan Mary vandag, wat hierdie oorinfeksie sê, Here, sy sukkel al hoe lank, Here, en ons bid volgend vir Mary, Here, dat U kragtig vir haar sal deurbreek, dat U haar sal genees, dat U haar sal help, Vader, Here, my hart gaan uit vir haar, Here, dit is seer, dit is nie lekker nie, mense is van balans af naar, Here, die mense, Here, lewe voel die mekaar, en volgend dank ons die Here, dat U haar aanraak, Here, in die kragtige naam van U Seun Jesus Christus, Here, dat U kragtig vir Mary deurbreek, terwyl haar hart en haar innerlike voor U uitroep, Here, terwyl dit by U is, Here, my God, en sy in haar swakheid aangaan, Vader, bid ons volgend dat U kragtig vir Mary sal deurbreek, haar sal aanraak, Here, ook besluite wat sy moet neem, Here, wat in haar hart maal, Vader, bid ons volgend, Here, dat U kragtig vir haar deurbreek, dat U haar sal antwoord, Here, volgens die wil en volgens die plan van U, Here, ek besef, Here, sy weeg baie dinge op, Here, sy redeneer baie dinge uit, Vader, want sy weet nie
wat is die saak, die besluit wat sy moet neem nie, Here, en daarom bid ons net vanoggend vir haar, Here, ja, dat U kragtig vir haar 'n antwoord sal stuur uit die hemel uit, Here, dat sy sekerheid sal hê, dat sy sal weet wat om te doen. Vader, ons dankie, ons loof en ons prys U, Here, in die kragtige naam van U seun Jesus Christus. Here, Esma het ook gevra, Vader, dat ons bid, Here, vir Ros, Here, en hy kanker. Ons bid vanoggend vir Ros, Here, dat U kragtig vir Ros sal deurbreek, dat U sy hart, Here, sy innerlike, sy hele wese, Vader, halleluja, sal penetreer. Here, dat die krag en die heerlikheid hom sal verlos en sal vrymaak. Here, dat U by sy hart, sy innerlike kan uitkom, Here. My God, halleluja, ons loof en ons prys U vanoggend dat U net kragtig deurbreek vir Ros, Here. Ons sê vir U so baie dankie vir die voorreg wat ons het. Dis mense wat ons nie ken nie, maar dis 'n voorreg om te kan bid, dis 'n voorreg om U te kan aanroep, Here. Dis 'n voorreg om elke nuwe siel te ontmoet, Here. Deel te hê aan elke siel, deel te hê, Here, aan elke een wat U dien, Vader, aan die hele broederskap reg oor die wêreld. Here, dit is 'n voorreg om deel te wees daarvan, Here, om vir mekaar te kan bid en uit te roep, Here, my God, halleluja. Here, ek bid ook volgens vir Ria, ek weet nie wat is die saak in my hart nie. Ek bid net vir haar, Here, dat U kragtig vir haar deurbreek, dat U haar help, Here, dat U, Here, my God, vir haar God van naby sal wees. Here, wees met haar, Here, versterk haar, gee haar krag, Here, in haar innerlike, Vader, asseblief. Here, ons loof en ons prys U vanoggend daarvoor, Here, dat U net kragtig deurbreek vir elke een in die gemeente, elkeen wat U dien, elkeen in die broederskap, Here, wat vanoggend uitroep en sê, Here, ek het 'n saak aan. Here, my lewe, Vader, voel soos 'n warboel, dit voel soos chaos. Here, ek weet nie waar om te vat en waar om te los nie. Here, bid ons volgend vir vrede, kalmte. Here, en ons bid dat U uitkomste stuur in elke liewe situasie, Here. En ons sê vir U so baie dankie, maar ook in dit, dat die olie na vore kom. Daai drukking, Here, daai persing wat ons baie keer deurgaan, moet daai olie na vore bring, Here. En ons dankie, Vader, dit moet ons volwasse maak. Dit moet ons laat groei in U, Vader. Dit moet ons laat opstaan in U. En ons dankie daarvoor volgend in die kragtige naam van U seun Jesus Christus. Vader, baie ek wil ook bid, Here, vir elkeen in die gemeente. Ja, Here. Wat vandag 'n stryd moet voer, Vader, wat vra in hulle harte het en oor baie dinge wonder, Here. Vader, en ek wil vra dat U asseblief sal antwoord, dat die krag van U ook in so geopenbaar kan word. U krag, dit is so mooi gewees, Vader, iemand het eendag so getuig, Here, wanneer U, Vader, begin beweeg, Here, dit die voorbeeld was gebruik van Elia daar in die grot was, hoe die berge geskeer het en die vuur en al hierdie dinge. Dit het voor U uitgegaan, maar toe U uiteindelik, Vader, Here, by Elia kom, was dit hierdie sagte windjie. Here, en hy het sy aangesig het bedek, Vader, voor U uitbreek die rotse, die berge smelt weg uit voor die aangesig van U. Maar in die teenwoordigheid van U, Vader, ontmoet U. Here, my God, ontmoet U in die sagte aandwindjie, soos wat U vir Adam en Eva in die aandwindjie wou kom ontmoet het, Vader. Halleluja, Here, my God, ons verwag baie kere dat al die aarde moet bewe en skud en ruk en pluk, maar ons het die gees van U in ons hart. Ons het die gees van U in ons binneste en U praat met ons. Sag, Vader, U praat met ons, Here. Halleluja, deur U woord openbaar U iets en in 'n oomblik maak 'n ding vir ons sin, Vader. Ja, maak U woord, iets wat U in die woord vir opgeteken het, wat ons kan losmaak, 'n waarheid in die woord van U. En dit bevry ons siel, dit maak ons siel los. Vader, net om te besef, ai, liewe land, is dit nou so moeilik. Vader, en ek sê vir U baie dankie. Maar baie keer, Here, is ons harte soos hierdie klipharde rots. Vader, wat deur U woord, Here, wat U woord is soos 'n hamer wat hierdie rots verbrysel. Dis soos 'n vuur wat voor ons brand. En partykeer is ons maar hard, partykeer is ons 'n bietjie eie sinnig aan ons eie gedagtes en partykeer wil ons nie verstaan nie. Dan is dit asof hierdie woord eers hierdie rots is, hierdie swaard is, ag, hierdie hamer is. Vader, hierdie swaard is en hierdie vuur wat in ons moet brand. En uiteindelik, Here, as hierdie dinge verbreek word en verwyder word in ons lewe
en dan hoor ons die stem van u deur die oortuiging, Vader. En as ons oortuig gedink is, ai liewe land, hoe kon ek dit nou nie so verstaan het nie? Maar daar is baie keer hierdie ding in ons lewe wat hard is, en dit is die tugtiging, Vader. Dit is die tugtiging, dis die vermaning. Dit is die onderwysing, Vader, wat ons leer in alle geregtigheid. En ek dank U, Vader, dat U met ons bemoeienis maak. Dank U dat die werk wat U in ons begin het, sal U volbring tot op die dag van Christus. Wanneer ons saamwerk, wanneer ons kan inval, wanneer ons kan verstaan, wanneer ons kan begryp, wanneer ons kan sien wat waaroor gaan U koninkryk, Here, dan kan U meer kragtig in ons lewe deurbreek. Ja. En so wil ek bid vir elkeen van die kinders, Vader. Here my God, ek wil vra dat U sal kragtig deurbreek. Elke worsteling wat in elke hart is, Vader. Here my God, daar's vrae in mense se binneste. Ja. Daar's wonder, wonder van dit en wonder van dat en hoekom sis en hoekom so. Vader, en ek wil vra dat U sal antwoord. Amen. Want baie keer is maar hierdie geaardheid in ons. Hierdie ou harde kop in ons. Ja, hey, Here, ons is baie hardkoppig en baie opsigte. Vader, dit veroorsaak baie probleme, huweliksprobleme, probleme in verhoudings, probleme in wat ons in ons tydelike saak doen, in ons besigheid, in ons werksplek. Vader, en U woord moet baie keer net daardie hardkoppigheid in ons. Vader, U woord sê, in die Ou Testament praat U van 'n koppige seun. Ja. En ons is baie keer hierdie koppige seun, Vader. Ai, in die Ou Testament moes hulle koppige seun gestenig het. Vandag is dit nie meer nodig om te stenig nie, want U woord, Here, breek deur. U woord, Amen. Vader, halleluja, soos hierdie hamer wat hierdie koppigheid in ons verwyder, Vader. Ja. En ek wil vra dat U vir ons kragtig sal deurbreek. Asseblief, ja. En dat die woord van waarheid in ons geopenbaar sal word. Amen. Om ons te verlos en vry te maak. Partykeer voel dit, Here, of dit net ek en hierdie of jou vir mense in hierdie warboel is, hierdie stormwind is, Vader. Maar wanneer hierdie koppigheid kan gaan, Here, dan ontmoet U ons. Amen. In hierdie sagte windjie. En ek loof en ek prys U daarvoor, Vader, in Jesus se naam. Amen. Prys die Here. Loof die Here. Hey, dit is nou nogal skrikwekkend om te dink. Dit is nou lekker van gebed. Baie keer wanneer 'n mens so bid, want 'n mens bid mos, dan praat 'n mens met die Vader. En wanneer 'n mens met die Vader praat, hy bly nie stil nie, hy praat saam met jou. Ja, daai gedagtes wat jy baie keer kry, wat die woord van waarheid is, wat dit bevestig, ne? En terwyl ek so bid, besef ek, Here, maar iemand het nou so ruk terug, is seker 'n maand of wat terug, so getuig, of toe so op die trip was, van hoe die Here vooruit gaan die Here in hierdie Kathleen gewees. Ja, die Kathleen. Wanneer die Here begin beweeg, dan sit hierdie vuur en hierdie aardbewings en hierdie dit is wat voor die Here uitgaan. Ja. Dit is ver voor hom. Ja. Maar uiteindelik as al hierdie rotse gebreek het en hierdie berge is vernietig en dit wat verkeerd is is afgebrand. Ja. En hy laat dit toe, dan daag die dan is die Here daar. En dit is baie keer ons sukkel om dinge te verstaan in die woord van die Here. Want ons het ons eie idees, ons eie koppige idees, ons eie tradisie. Ek dink die ergste ding, my vrou, is maar die tradisie waarin ons groot geword het. Hoe ons geleer is. En baie keer hou ons vas, al hoor ons die regte ding. Ons hou maar nog eers, ons redeneer eers. En ons worstel eers met die Here. En dit is asof ons eers in 'n debat met die Here wil gaan. Ons wil nou eers in 'n stryery moet gaan. Nee, Here, maar U woord sê nie daai ek weet nou daai vers sê dit, maar daar moet iets wees wat anders te sê as dit. En wanneer die woord na ons toe kan kom en daar kan nog meer skrif kom en nog meer woord kom, dan breek dit. Dit breek hierdie harde gedagtes, hierdie harde geaardheid in ons. En weet jy wat? En dan ervaar jy God as 'n God van liefde. Sjoe. Want dis eers hierdie geaardheid. Die Here het nie die Here is nie bang vir my geaardheid. Dis waar. God is nie bang vir my denke nie. Ons is bang vir mekaar, is dit nie so nie? As iemand hard optree of ernstig optree, ons raak bang vir mekaar. En dit is so, ons is raak versigtig ook vir mekaar. Nie net altyd bang nie, partykeer net meer versigtig. Maar weet jy wat? God sien daai geaardheid. God sien daai denke in ons wat keer
dat jy verlos word in sekere areas van jou lewe. Maak nie saak wat dit is nie, ons het baie idees en denke. En wanneer ons daarin vashou, en die woord van waarheid kom ons pad verby, dan is dit asof hy eers ons, joh, dit is 'n harde woord hierdie, soos die disciples vir Jesus gesê het, Here, hierdie is 'n harde woord, wie kan dan na luister, Johannes 6, gelees het so mooi deur. En maar as jy kan toelaat, soos jy die apostels toegelaat het, as jy, Here, maar want toe sal ons gaan hierdie woorde van lewe? Amen. Is dit nie so nie? My man, en dit is my baie keer erg om te denk, mense eie redenasies wat jy al, wat mense baie keer so aanvoer. Yes. Mense kan so redeneer, dat jy jouself uit die woord uit redeneer, baie keer. Dit is 'n feit. En redenasies maak jou verskriklik hard. Maar wanneer 'n mens aanvaar, dan kom jy los, dan kom jy vry. Want dit is my so mooi om daaraan te denk, Here, ons moet net alles wat U met ons praat en deel, aanvaar. En sodra mens dit aanvaar, dan breek daar vryheid deur. As mens in die woord lees en jy aanvaar dit vir wat dit is, dan breek daar sagtheid en nederigheid deur, opregtheid deur. En ek denk daaraan dat, Here, as U woord, en ons sê dit baie keer vir mekaar, en ek dink jy kan dit genoeg vir mekaar sê nie, as die woord jou nie kan nederig maak nie, dan het jy nie die woord van waarheid nie. Want as dit 'n woord van veg en strydlustigheid en redenasies is, is dit jou eie denke, want die woord doen nie dit nie. Ja. Die woord maak vry, hy verlos. En dit is so mooi, my man, wat jy sê, dat hy gaan vooruit. En hy breek hierdie hart af, en hy breek die denke af, en bitterheid af, en seer af, en maak gesond en alles, tot hy by die hart van jou kan uitkom. En dan is jy sag in die teenwoordigheid van die Here, dan aanvaar jy ook wat die Here met jou praat. Dit is net vir my so mooi, want ek dink volgende dat ons moet ophou stry teen die woord. Teen die woord van waarheid, teen die woord van liefde. En dit is my altyd so mooi dat die Here los 'n mens nie. Yes. As 'n mens verkeerd gedoen het, ek en Stanley sit met 'n worsteling en ons denk, Here, maar as jy na die Here toe kom, en jy kan daai hart kom oopbreek en praat soos wat jy weet dit is, dan breek die Here daai ou geaardheid ding in jou af, daai trotse hoogmoedige besigheid, en hy kom maak jou weer nederig om weer die woord van waarheid te verstaan. Yes. En dan kan mens in daai liefde die waarheid bedien. Yeah. Maar as 'n mens in daai lewe van 'n mens bly, jy maak dit vir jouself moeilik en vir almal om jou moeilik, maar as jy kan besef, Here, U Gees praat so mooi in my hart, en kom oortuig my so mooi, en ek moet van dit wat U vir my oortuig, ontslaa raak, en die woord van die Here is sag in die mense hart, dit is dis net daai gevoel, daai gedagte, daai worsteling wat jy baie keer so binne in jouself het, Here, ek moet van hierdie ding ontslaa raak, dis die Gees van die Here, wat jou oortuig, en jy moet al van ontslaa raak, want God wil met jou gemeenskap hê, hy kan nie gemeenskap in daai sonde van jou hê nie, en dis hoekom ons baie keer verwyderd voel van God af, want vir daai oomblik, vir daai dag of twee wat jy net in die worsteling sit, dit voel of jy nie in God se teenwoordigheid kan inkom nie. Maar wanneer jy dit kom bely en uitsorteer en jou hart kom verneder voor sy aangesig, dan is sy teenwoordigheid daar. Jy voel sommer, Here, nou het ek weer gemeenskap met U. En dit is my so mooi dat die Here bly met ons werk en praat en deel. Hy los ons nooit. Dit is net so amazing om te dink, want hy is so lief vir ons. En hy sê hier so in Filippense 1 vanaf vers 3 tot 6, hy sê, ek dank my God elke maal as ek aan julle dink, en ek bid altyd in al my gebede vir julle, almal met blydskap, oor julle gemeenskap aan die evangelie van die eerste dag af tot nou toe, omdat ek juist hierop vertrou, dat hy wat 'n goeie werk in julle begin het, dit sal volëindig tot op die dag van Jesus Christus. So die werk wat die Here in ons begin, dat het nou werke in ons, die goeie werk wat in ons begin. So, wat is werk? Al die dinge wat teenstrydig is met sy wil en met sy woord, moet hy uit ons uithaal. En wanneer God in ons lewe sien, daar is 'n ding wat nie reg is nie. Die Here gaan nie verby daai punt nie. Ons kan nie verby daai punt groei nie, want daai struikelblok moet eers uitgehaal word.
as hy struikelblok in ons lewe, daai verkeerde denke in ons lewe, daai een saak nie eers uitgesorteer is nie, kan ons nie groei na die volgende punt toe nie, want God weet wat om wanneer te doen en wat en wanneer uit te sorteer. So as dit ons saak is, as dit ewerskielik, want baie keer gaan nie aan in die geestelike lewe, as hy ewerskielike ding wat jou trigger, wat jy nie verstaan nie, of wat vir jou worsteling is, of wat vir jou issue begin raak, en dan raak een mens strijdlustig. En terwijl een mens teen die woord van waarheid stry, sal jy hierdie strijdlustigheid in jou ervaar, jy sal die oorlog in jou ervaar, jy sal hy weersin in jou bly ervaar, want nou stry jou eie gedagte, traditie en natuur, eindelijk teen die woord van waarheid. En dis wat die woord van die Here sê, ek sal teen jou ook veg, as jy nie jou bekeer nie, kom die swaard van my mond, en hy veg teen jou. Met ander woorde, wat God wil doen, God wil daai ou natuur, daai ou denke, daai traditie, afhangende wat het is, of het is seer, of een verbittering is, of wat ook al, in ons leven, ons kan nie verby daai punt groei nie. En as ons nie dit uitsorteer nie, wat gebeur, geestelik gaan een mens weer dood. Jy voel dood in jou binneste. Dit voel, Here, jy hoor my nie. Dit voel, Here, ek bid in die plafond vas. Dit voel, Here, ek is in hierdie geweldige stryd. En ek kom nie verby 'n punt nie. En dit is wanneer een mens rondhardloop en almal so opinie soek. In plaas om terug te gaan na die woord van die Here, te sê, Here, ek sien die woord, sê dit, dis vir my moeilik om dit te aanvaar, want dis hoe ek geleer het. Nou, wanneer jy die mens wat ek wil doen, yes. Mens wil iets anders doen, mens wil, en die Here laat baie keer toe, en dat jy in omstandighede kom, dat jy jou oë moet oopmaak, maar baie keer is ons so verhard, dat ons ons oë nie wil oopmaak nie, ons wil nie, ons wil geskik volgens die ingeskrewe woord van die Here nie. En as ons nie verstaan nie, dan vra ons en ons vind uit en ons maak seker, ons gaan lees die woord van die Here. Here, wat sê die woord? Ek gaan die woord lees, ek gaan nie vir 3 ure preke luister nie, ek gaan eerder vir 3 ure die woord lees, so dat jy 'n antwoord kan kry. En wanneer jy dit in die woord van die Here raak lees, die gees van die Here maak die woord vir jou lewendig. Dan is daai klipharde rots verbreek. Amen. Daai ding wat in die pad staan is verbrand met die vuur. Yes. Prys die Here. Daai hoogte is gelyk gemaak en daai dale is opgevul. Ja, my man, en ek besef weer volgende dat alles waarmee ons sukkel, moet ons gedurig na die Here toe vat. Gedurig, ons wil dit nooit los nie. Want dit maak, dit voel of dit 'n skeiding maak, maar ons self maak 'n skeiding vir onsself teenoor God. Ja. Want mens wil nie daai saak in jou hart net uitsorteer nie. Dit is 'n bly gaan, al is dit hoe moeilik. Ek sê baie keer, die woord sê nie verniet, ons het nog nie ten bloede toe gestry nie. Yes. Ten bloede toe is ten bloede toe. Yes. Ten bloede toe is, ek veg teen hierdie ding in my, so dat hy gehoorsaam kan raak in die woord van die Here. So op die einde van die dag, dit is nie 'n maklike stryd nie. Dit is nie, ach, ek is net vandag sommer hier en môre is ek daar nie. Baie keer word ons vanaf verlos van dinge. Maar baie keer is daai dinge in ons hart wat jy sukkel. Hy is so gewortel hier binne in die hart. En dit is waar mens bloed en bloede te stry. Jouself verloon. Volgende ek wees die bitte, denk ek, Here, om jouself te verloon, is om alles van jouself te laat gaan. En dit is nie 'n maklike ding nie, want mens het hoeveel jare gegaan met 'n geaardheid en met 'n denke, en dit is opgebou in jou, en jy voel so, en jy dink so, en jy redeneer so, en jy operate so, en wat ook al die geval mag wees, en die woord kom, en hy wil alles van jou afbreek, so jy moet daai hele lewe van jou verloon, prys gee, laat gaan, en dit is wat ons ook nou daar gesê het, dat hoe het jy God lief met jou hele krag? Met al jou krag beteken, jy moet jou hele lewe prys gee. Ja. Wie jy is, wat jy lief is om te doen, wat jy lief is om te praat, wat jy lief is om te sê, wat jy, ach, al die goeders, alles moet gaan, want, waaroor gaan dit op jou einde van die dag? Dit gaan oor die koninkryk van God, en so dat siele gered kan word. Want die mense geaardheid sit siele af. Yes. Mense geaardheid maak dat mense teleerstelling kry in die evangelie. In die meantime is dit jy wat mense teleerstel. Mm.
En in dit moet ons alles verander. En denk, Here, ek moet my lewe so op prys gee, dat ek niemand weer teleer sal stel in die evangelie nie, dat ek nie sal maak, dat iemand afgesit sal word in die evangelie. As hierdie persoon nou dit doen, wil ek nie die Here dien nie. Hoeveel keer het ons dit al gehoor? En mens kan die mense verkwalik nie. Mens moet besef, Here, ek moet my lewe op die prys stel. Yes. Met alles. En die Here het baie ernstig weer met myself gepraat. Ek het die hele nag geworstel met myself. En ek besef, Here, ek moet alles laat gaan. Hierdie wat vir my kosbaar is, is nie vir u kosbaar nie. Hmm. Baie keer dink ons wat ons voel 'n kosbaarheid in ons hart en dan voel ons is vir die Here al kosbaar. Die Here sê, dis nou juist daai ding wat moet gaan. So. Daai kosbare deel van jou. Ja, en die woord is so mooi, dat ek nou weer die skrif hier so lees. Hy sê, daarom, vir Filippense 2 vers 12, Filippense 2 12, daarom my geliefdes, soos julle altyd gehoorsaam gewees het, nie in my teenwoordigheid alleen nie, maar baie meer nou in my afwesigheid, werk julle eie heil uit met vrees en bewing, want het is God wat in julle werk, om te wil, sowel as om te werk, na sy welbehaag. Nou, toe ek nou hier so lees, toe strijk het my weer, ons moet gehoorsaam wees, want is God wat in ons werk om gehoorsaam te wees. En in dit moet ons eie heil met vrees en bewing uitwerk, nie volgens ons eie idee en volgens ons eie gedagtes nie, maar volgens die woord van God. Want as ons nou verder lees, vers 14 en 15 sê hy, doen alles sonder murmurering en teespraak, so dat julle onberispelik en opreg kan wees, kinders van God sonder gebrek te midde van 'n krom en 'n verdraaide geslag, onder wie julle skyn soos ligte in die wêreld. Deurdat julle die woord van die lewe vashou, my tot 'n roem teen die dag van Christus, dat ek nie verniet geloop of verniet gearbei het nie. So hierso praat hy van ons moet in die God werk in ons om vas te hou aan die woord van die lewe. Ons moet gehoorsaam wees aan die woord van die lewe en nie aan ons eie idees, aan ons eie denke, aan ons eie geaardhede nie, want maklik kan 'n mens jouself regverdig. En dit is maklik om jouself te regverdig. Dit is so. Jy kan maklik sê, ja, dit ek het 'n rede om so en so te wees. Mens het geen rede nie. En glo my, as jy voor die Here kom, jy skaam jouself so, nee, dit voel of jou bloed uit jou uittap, soos wat jy jouself skaam voor die Here om te dink, my God, het ek nou weer my tong laat gaan, was ek nou weer, kon ek my tong weer nie beheer het nie. En baie keer denk jy, nee, ach, die dinge is nie so erg as wat het is nie, maar glo my, as die gees van die Here mens oortuig, as hy sagte aandwindjie verbykom, en dan bedek jy jou aangesig, dan is hy soos Job, hy sê, Here, ek roep, ek is skaam, ek verag myself, I despise myself, my eie idees en my eie denke. En dan ontmoet die Here. Maar die Job moes deur hierdie ontberinge gegaan het, dat hy tot daai besef kon gekom het. En as ek nou dink in koning Nebukadneser, toe homself verhef het, en hy het soos 'n dier geword, tot op 'n stadium in daai vernedering, toe besef hy, maar my God, ek het altyd gedink, is my eie krag, wat vir my hierdie koninkryk gegee het, maar het is u, wat het vir my gegee het. En mens moet altyd daai nederigheid in die mense hart kan koester. Ja, en die mens wil roem. Ja. Die mens in sy eie wese wil roem. Ja. En mens besef dat die woord van die Here sê so my, hy sê ons moet ons dwaasheid roem. Roem en dat, Here, ek weet niks. Ek is niks, dis genade dat u my gebruik, dis genade dat u my lief het, dis genade dat u my gered het. Dit is so. Mens kan nooit ooit in enige iets in die woord roem nie. Want het is absoluut net genade dat die Here dit vir ons gee. Yes. So ja, en het is so mooi wat Bakkie sê, ons moet waak en bid. Dit is so, wanneer jy klaar gebid het, en jou saak uitgesorteer het, waak. Ja, en dis die want hierdie geaardheid wil oorneem, altyd. Yes. So dit is nie, ek en mense wil eindelijk mekaar bemoedig volgen, dat dit gaan nie net daaroor dat net hierdie persoon en daai persoon val en struikel nie. Elke persoon, elke mens, sit in 'n worsteling, sit met 'n geaardheid, sit met 'n probleem, en in dit, en dit is, baie keer aan denk ek, Here, dit hou mens toch baie naby aan u, want mens besef die afhankelijkheid wat ons het van u, want as ek net oorwin, en ek gaan net aan, en mens moet oorwin, maar baie keer kan mens tot daarin roem,
Ja. Ek kan tot in my oorwinning roep. Is so. En kyk net daarna, dan val jy so hard dat jy nie eers weet waar is die afgrond nie. Maar mens moet op stadium net besef, Here, ons kan niks roem behalwe ons eie dwaasheid nie. Ja. Want net U kan ons in roem. Sjo, dis mooi. So, terwyl die Here in 'n werk om te wil en te doen na sy welbehae, gaan ons oortuig word van baie dinge. En ons moet toegee aan die oortuiging. En as ons nie toegee nie, dan word ons getuigtig. En dan moet ons die tuigtiging aanneem. En as ons dit kan aanneem, dan kan ons weer lewe kry. En oorvloed en ons het weer gemeenskap met ons Vader. Amen. Prys die Here. Ja, ons sien mekaar, môre aand seker, by die kuier. Ja, gemeente kuier, môre aand vir die eerste keer in 'n maand. Jo, Here, moet asseblief ons vra deurstuur, as daar 'n bietjie onsekerhede is, of iets moet net so'n bietjie sekerheid kry of so, en asseblief stuur dit vir ons deur, gesels met ons, praat met ons, dis ons so lekker, ons sien almal raak baie vrymoedig om lekker met ons te gesels, ons te bel, te gespraat, en al die dinge vir ons foto's te stuur, ons geniet dit, loof die Here, en iemand asseblief vrymoedig gewees, praat met ons, deel met ons, vra, ons het tyd, ons is lief vir jy, ons wil graag antwoord, ons wil deel van die lewe wees, so asseblief stuur dit vir ons deur, so dat ons sommer almal sekerheid kan kry, baie keer een ouse vraag maak, dat almal sommer baie sekerheid kry, want almal is net te skaam om die vraag te vra, want almal voel is 'n dom vraag, en die meantime is dit 'n baie slim vraag, so asseblief, en dit wat mense nie weet, nie weet jy nie, so praat met ons, deel met ons, en ons is net so opgewonde om deel te wees van die lewe, loof die Here. Dan sê, mag die Here baie ryklik seën en 'n geseënde dag vir julle en sterkte en liefde vir almal. Amen. Prys die Here. Bye bye. Lekker verjaar, Martie. Bye bye.